Nou merk ons oefening 6.1. Nommer 2a sê, skryf hierdie woordprobleme in wiskundige taal. A. Die produk van een getal en 12 verminder met 4. Marinus, wat is die produk? Nee, dit is een getal, ja, en wat is produk? Mooi, so dit is eindelijk x maal wat? Maal 12 verminder met 4. So as ek hom nou mooi gaan skryf, is het getalle eerste, dan letters 12x min 4. Kijk, dis hoe hy gaan lyk. Nommer B, 1/3 van, 1/3 van die verskil tussen twee getalle plus 6. X minus y, ons weet nie wat die twee getalle is nie, plus 6. Nou weet ek jy, jou 6 kon binnen of buiten die hakie gewees het, dit is alright. Maar dis 1/3 van daai. Van beteken ook maal, nee. Yes, ok. So ek kan het so skryf, 1/3 en 'n hakies, want 'n hakie beteken ook maal. Dan nummer C, 5 meer as die kwotient van twee getalle. Twee getalle is 'n kwotient, wat is dit? Yes, deel deur x gedeel deur y of a gedeel deur b, enige letter wat jy wou gebruik het, plus 5, nee, want ons moet 5 meer maak. So ek kan het ook skryf as x op y plus 5, want gedeel deur en 'n breek beteken dieselfde, nee. Enige van die maniere, wie die reg? Mooi. Dan by D, die som van een getal en sy vierkantswortel. Kyk, wie gaan hom vir my probeer? Die som van een getal, Carlos? Mooi, x plus die vierkantswortel van x, of een ander letter. Jy vraag, as jy het omgeruil het, is het ook reg, vierkantswortel x plus x is dieselfde, so vierkantswortel van x plus x, ek mag dit doen, ja? Ja, dit moet, moet al twee dieselfde wees, maar jy kon enige letter gebruik het. Jy kon al twee eie gemaak het, of al twee a's, of al twee b's. Maar hulle moet dieselfde letter wees, moet. Goeie opmerking. Otto? Juffrou, kan nou eens die, soos, dat, die vierkantswortel van x plus x onder dieselfde ding skryf? Nee, onder dieselfde vierkantswortel. Ja. Glad nie, net een van hulle moet 'n vierkantswortel hê, nie al twee nie. Goed, dan gaan ons na nommer 3 toe. Nommer 3 sê, vervang die waardes vir A, B en C in die uitdrukkings hieronder. As A gelyk is aan 4, B gelyk is aan minus 2 en C gelyk is aan 5, vereenvoudig dan die uitdrukkings. So ons moet nou in vervang. Hoe vervang ons in? In? Hakies. Wys vir my jou hakies. Hoe vervang ons in? In? Hakies. Ok, so nommer 3a was A plus B plus C, ja Otto. Juffrou, dit is, ons het hier die 4 en hakies, juffrou, plus negatief 2 en hakies, juffrou, en plus 5 euro en dit is in hakies en C weer. Ok, so dit is 4 en een plus en een minus maak een minus 2 plus 5. So 4 minus 2 is 2 plus 5 en dit is 7. Ok, jy kon van die stappe uitgelos het, dit sou alright gewees het. By nommer B staan daar A, B, C. So wat beteken dit eintlik as dit so langs mekaar staan van 'n bank? Moe, jy maal dit eintlik met mekaar. So dit is 4 maal minus 2 maal 5. Alles in hakies. Wat is dit van 'n bank? Dit is 4
Negatief 8 maal 5. Negatief 40. Baie mooi. Nommer C. Gaan hom op hierdie blaai inkry nie. Wie skryf nog hierdie? Kan ek omblaai? Ok, ek wacht nog. Nommer 3C is 3A plus 2B minus 4C. So nou gaan ek in hakies in gaan sit. 4 en minus 2 en 5. Is ek reg? Met die in vervanging. Ok, wie gaan my help? Johan. Kijk, wat het is dan 12 vir? 3 maal 4 is 12. Dan is de minus 4, plus hakkie, minus 4. Of net minus 4, want positief 2 maal negatief 2 is negatief 4, ja. Jy vir dan minus 20 vir? Minus 20, ok. Dit is negatief 12 vir? Negatief 12 minus 4 is minus 8. Ach, is 8 minus 20 is negatief 12. Baie mooi. Nummer 3D is A kwadraat minus 3B plus C tot die mag 3. Ok, so ons gaan vervang in A se plek 4 tot die mag 2 minus 3 maal minus 2 plus 5 tot die mag 3. Kijk gou mooi ouwens, ek vervang in hakies met net die kwadraat en alles bly buiten die hakie. Net die letter, kijk gou mooi, net die letter vervang ek met die getal. Al die ander goed bly buiten die hakie. Net die letter vervang ek met die hakie met die getal in. Ok, right. Jayton, help my. Mooi. Dan, juffrou, gaan het dus minus, of ja, juffrou, dan word plus, juffrou, word minus, en minus, word plus, dan is het 6. Mooi. Plus, 125. Mooi, 5 tot die mag 3 is 125. Ok. Juffrou, dan gaan het 16 plus 6 is 22, plus 125 is 170. Mooi, het jy dit gedoen? Ja. Mooi. Nee, 5 maal 5 is 25, maal nog een 5 is 125. Yes. Ja, nummer E is A plus B in hakies minus BC. So A plus B, A was 4 plus minus 2 minus minus 2 maal 5. Is ek reg? Ja. Ok. Doe maar. Dis wat maak een plus en een minus? Minus 2. Minus 2, so dis 4 minus 2. Ok, wat is minus 2 maal 5? Negatief 10. Ok, so ek het 4 minus 2, wat is dit? Plus 10. Plus 10. Mooi. Het jy om raag? Nee, ek het nie raag. Ok, nie raag nie. F. Nummer 3 F. Sê B kwadraat minus A minus C in hakies kwadraat. Nou moet ek eers in vervang. In B se plek minus 2. In A se plek 4. In C se plek 5 kwadraat. Ok, wie het nog nie vandag gegaan? Eben. Negatief 2 kwadraat is? Dit is negatief 2 maal negatief 2. Wat is dit? Negatief maal negatief is? Positief 4. Ja. Negatief 1. Negatief 1. En
Minus 1 maal minus 1. Mooi, minus 1 maal minus 1 is mos positief 1. So dis 4 minus 1 en dis 3. Mooi. G, 2 en een haakies, A plus 3B minus B plus C. Ok, 2 en een haakies. 4 plus 3 maal minus 2. Joe, hulle word nou lekker lang. Minus en een haakies, minus 2 plus 5. Ok, ek gaan omgaan gaan doen. Ek los die 2 daar en dan doen ek wat in haakies is. In die eerste haakie los ek die 4 eers so. Positief 3 maal negatief 2 is negatief 6. In die tweede haakie het ek minus 2 plus 5. Minus 2 plus 5 geef my positief 3. Ok, so dan het ek 4 minus 6, wat in haakies is, wat ek moet doen. 4 minus 6 is negatief 2 minus 3. Nou het ek 2 gemaal met negatief 2, wat negatief 4 is, minus 3. En dit is minus 7. Wie het daai in reg gekry? Mooi. Die ander kyk mooi en vraag vir my as jy iets nie verstaan nie. Oké. Okay. Ja. Oké. Okay. Minus 2 plus 5. So, hoe kom ek by positief 3 uit? Ek dink aan 'n getallelyntjie. Hierso is minus 2. Hierso is 0. Ek moet 5 bytel. 1, 2, 3, 4, 5. So, waar gaan ek eindig? By positief 3. Ek dink aan 'n getallelyntjie. Oké. Okay. Nog iemand wat een vraag het? Het allemaal al afgeskryf? Oké, okay, kan je zien? Nummer 3a is 3 en een hakkie c minus b plus hakkie b minus 8 b plus c kwadraat. Oké, okay, so nou gaan ek in vervang en c's plek was daar 5. En in B's plek een minus 2. Minus 2 plus 5 kwadraat. Kijk. So kijk gou gou mooi. Eerste gaan ek doen wat in haakies is. 5 minus minus 2 is 5 plus 2. En in die ander haakie het ek minus 2 plus 5 wat weer vir my gaan 3 gee. Kwadraat. So ek het 3, yes. Jy vir daai kwadraat laat staan, waar by die negatief 2 plus 5, en dit ja. Tel nie vir die 5 en vir die 2, voor een mens dit. Nee, mens moet dit eerst by mekaar tel, en dan, jy moet dit eerst in haakies by mekaar tel, jy mag hier die kwadraat net so invat nie, nee. Ok, 5 plus 2 is 7, en 3 kwadraat is 9, so dis 3 maal 7 wat 21 is, plus 9, en dit is 30. Nou kom ek by nummer 4. Nelie Andrew. Is 4i. I plus I plus I plus I is 4i. Nummer B. I maal I maal I maal I is Marinus. I tot die mag 4. C. I maal 2 maal 1 van haar bank. 2i. Baie mooi. Want is die getalle gemaal met mekaar, is 2, en dan die I kom na dit, want ons skryf eerst getalle, dan letters. Nou nummer 4D, is 3 maal I, maal X maal I.
Oké, okay, nou moet ons mooi kop hou. Wie gaan mij helpen met hom? Carlos. Mooi, dat is twee eie gemaal met mekaar, so dit word uit tot die mag twee. En die letters skryf ons in alfabetiese volgorde, so dis eers die nommer 2, dan die letter X, dan die I kwadraat. Nommer 1, I plus Z plus Z. Ok, yes Otto. Dit is 2I plus 2Z. Mooi, 2i plus 2z, want ik tel die families bij elkaar. 1n maal 1m maal 1k. Tristan. Dus 1kmn. 1kmn. Baie mooi. Of net kmn, want hoef ek al 1 vooraan te skryf? 1 maal enig iets bly maar net dieselfde, so ek hoef nie die 1 vooraan te skryf nie. Jy kon net KMN gehad het. Nommer G was 5XI maal 3. Ok, Stian. 15XI, baie mooi. Nommer H was 1F maal 2D maal 3E. Eerst gaan ek die getalle met mekaar maal. 1 maal 2 maal 3 is 6. D-E-F. D-E-F, dis alfabeties, nee. Ik moet nou net my alfabet onthou. 6 D-E-F. Ok, en nummer 5, die laaste nummer. Ek gee gou kans vir afskryf. Ok, laaste 2 is 5A. Is die vierkantswortel van 16A kwadraat dwym. Ok, so kom ons denk gauw, daar staan eigenlijk het tot die mag 2 keer daarvoor, dan moet ik sê 2 gedeeld door 2. Wat is 2 gedeeld door 2? 1. Hoef ik daar 1 te schrijven? Nee, so dit is net 4a. Baie mooi. Darius, nummer 5d was die derde magswortel van 27i tot die mag 6. Ok, laat ek hoor Darius. Sy derde magswortel is 3. Ja, 6 gedeeld door 3. 2. Ok, so dis 3i kwadraat. Ok, net vir interessantheid, Johan, gaan jy hierheen vir ons doen. Nommer 5c, die vierkantswortel van 25b tot die mag 4. Hoe doen ek dit, Johan? Ja. En dan die mooi, want ik deel om die raai tweekie daarvoor aan, so dit gaan B tot die mag 2 wees. Ok, daarin was sommer een extra eniekie, net om vir Johan een kans te gee.